Goeiedag en welkom by Inspireer. Dankie dat jy hierdie week saam met ons kuier en ons reis rondom die tema "Wie is ek?" So ons begin vandag net met hierdie gedagte: ek is geskape na sy beeld. In Genesis 1 lees ons hoe God praat en hy sê: "Kom ons maak mens na ons beeld en ons gelykenis." So ongeag hoe jy begin het, ek en jy is nie 'n fout nie. Ek en jy is geskape na sy beeld. Kom ons maak mens na ons beeld en ons gelykenis. En dan kom Dawid en hy kleer dit so mooi in Psalm 139 en ek wil dit aanhaal in Engels as hy sê: "I'm wonderfully and fearfully made." So ongeag wat jy dink van jouself vandag, ongeag wat mense gesê het of wat in jou lewe gebeur het, wil ek jou vandag hier aan die begin van hierdie week se Inspireer kom herinner. Jy is geskape na God se beeld. En hy het jou mooi gemaak. Hy het jou geskape om ook in hierdie dag, in hierdie tyd waarin ons leef, 'n verskil te maak. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie dat ons is wie God ons gemaak het om te wees. Ons is geskape na U beeld. En my gebed is, Here, dat ons lewens U sal verheerlik. In Jesus se mooi naam. Amen.